Jy sal haar in die 80's onthou as Antistini's rebelse dogter Susie van die TV-reeks Agter Elke Man. Ek het by die actrice Solette Thompson gaan kuier. As kleuter verskyn sy vir die eerste keer in een regte toneelstuk en klim nooit weer van die planke af nie. Op skool woeker sy in elke operette en concert en sing selfs vir die destydse SAL-orkes. Dit is dus niks vreemd dat actrice Solette Thompson ons later vir aande voor die kassie vasgenaal gehou het nie. Baie mense wonder wat het van haar geword. Wel, ek het gaan uitvind. Hallo Susie. Hallo Anders. Ek kan het nie groot, ek is gelukkig om baie onderhoude te doen, maar ek het so uitgesien na vandag, want ek onthou dat dit was een ikoniese reeks. Ek was een van jullie grootste fans. Dit was die beste reeks op aarde en het was die eerste soap. Ons het soos 'n familie geraak. En elke donderdag aand, daar was heeltyd dinge wat gebeur het. Die story was uniek. Ja, en bekendheid wil julle seker oral herken. Toe ek my rooi hare gehad het, was Susie, ek kon nie in 'n winkel ingaan nie. My ma sê altyd, onkruid vergaan nie. Ek's dood okay. Maar dit is 'n lekker rol, nee. Ongelooflik, nou daar lê nou weer 'n storie. Frans het my gebel gesê, "Ons sal lekker kuier vandag." Frans het my gebel gesê, "Sal jy hare kleur vir so 2-3 episodes?" Ja, Frans Marks nou. Frans Marks, ja. Ek sê nie, doodreg, ons het gaan rooi kleur. Jou hare was blond gewees. Ek was 'n blond, ja. Ons het gaan rooi kleur. Ek het die eerste toneel gaan skiet in Tantini se huis met Wessel en Jack. En toe kom Frans toe sê vir my, "Sal jy aangaan?" En daad Susie toe nou, toe hou hy van wat ek gedoen het. So jy sou net 'n klein rolletjie gehad? Ek sou 'n klein rolletjie gehad het. Nou ek ken vir Frans en ek is baie lief vir hom, maar daar is ook stories dat julle was al op stel geweest, dan kon hy nog dele van die teks deur. Ja, kyk, die SAIK het ons 'n bietjie gevang, hulle het skielik gesê, die hulle soek nog episodes. En dan is jy geboek, Frans het geweet, maar jy weet daai jare was daar nie e-mail nie. Daar was nie regtig koeriers nie, jy het maar... Oh, jy is vreselik oud, Solette. Ek is, ja, en ek love elke oomblik dag, man. Ek spot met jou. Dit is heerlik, dit is ja. So daar dan tekste deurgekom terwyl jy op stel was? Daar sê, dit is, vir alles Frans skielik wou iets verander, of 'n akteur het siek geword, dan moet hy die toneel gauw vinnig bietjie herskryf en so aan. Dan het dit deur 'n faks gekom en jy het dit gekry, maar ons was goed geoefen. Jy het die tekst gevat, gelees wat daar aangaan en dan kon jy speel. En Tantini Dulcie van 'n Berg, dit is nou een persoon wat ek so graag 'n onderhoud mee wou doen, wat nie meer met ons is nie. Hoe was sy gewees? Een van die wonderlikste, mees professioneelste mense, maar met 'n hart van goud. Ek onthou, ek het een nacht nie geslaap nie, toe kom ek by die werk. So ek vraag, kan my baba nie net, toe sê sy of my stop die bus. Mens moet nooit sê, kan hy maar loop, kan hy maar kruip, kan hy maar dit nie. Want dan gaan jy verloor wat jy nou het. En dit is my lewewyse vandag. Werk op die nou. Ek het nie geweet, en ek dink baie mense ook nie, dat Tant Anna Neteling Pool is familie van jou. Ja, haar ma en my ouma was sisters. Kyk, sy was, ek het haar ontmoet so 'n paar jaar voor sy dood, is 'n formidabele vrou. Oh, ongelooflik. En wat sy als gedoen het ook vir die bedryf, Mark, 'n kwaai dame. Kwaai Tony, ja, jy het nie haar verkeerd aangevat nie, maar 'n geweldige, sterk, dinamiese vrou. Maar ook 'n ou liefie. Toe ek ontmoet die dag, toe sê ek aangename kennis, professor, ek kom van alle wel af, ek skrik my dood. Toe sê my, moet nie vir my sê aangename kennis, sê jy is blij om my te sien. Ja, dis dat dan. Ja. Ek wil nou heeltemal teruggaan, as kind. Dit klink vir my of jy nogal een klein actress was van kleins af. Ja, ma en pa het mekaar ontmoet deur amateur theater. So ja, ek het groot geword in 'n huis waar daar altyd musiek was en gedans is. Maar min mense of ek het dit nie geweet nie, tot ek nou begin lees het, dat jy kan sing baie mooi. Ek het. Ek is nie meer in oefening nie, ja. Ek het begin met sang meer as ek het saam met ons skoolorkes gesing. Jy het professioneel gesing? Ja, ek het saam met El Debo getoer. Hoe was El Debo? Ongelooflik.
Hy is 'n wonderlike mens gewees. Maar dit kom uit die hele familie, want jou, was dit jou ma se niggie het ook in Spanje? Spanje gedans, het vlot Spaans gepraat. Maar jy was ook baie goed met sport gewees, maar daai incident is dan in 7 gebeur. Ja, hoe weet jy dit? Nou raak sy bekommerd. Ja, ek het, my pa het vir my gesê, ek mag nie hoog spring nie, en jy sê nie vir Solet, moet nie 'n ding doen nie, toe gaan spring ek hoog. En ek het deurgedring, en ons is by die kampioenskappe in Boksburg. Toe hulle die sak was te naby, toe val ek op die rand van die sak, en ek gly af. Dink hulle sal vandag sê, hy het gebreek, want jy kon 'n haar vat, en hom op die plaat te sit, net, dis al wat vas was van my wervel. So ek het in traksie gelê vir lank en ek moes leer loop weer. Hoe lank was daai tydperk gewees? Sjoe, ek dink is meeste van my staan net 7 jaar. Ja. Sy studeer drama aan Pikke, waarna sy by Siekhoffs en later Swarik aansluit. Wat baie mense dalk nie onthou nie, is dat sy voor Agter Elke Man en ook daarna baie bedrywig was op die verhoog en ook op die kassie. Dink jy dis belangrik dat mense gaan drama swaat? Anders sal jy na 'n tandarts toe gaan. Wat nie geswat het nie. Die ding is met swatting, dit gee vir jou 'n tegniek. Ja, mens kan op talent tot op 'n sekere punt kom. Maar jou tegniek help jou in die moeilike, veral met verhoog. Verhoogwerk is direk. As jy daar 'n fout maak, is daar nie 'n kat en ons kom het doen het oor nie. Dit is, nou moet jy daar dit regmaak. En dis baie keer wat tegniek inkom. Toe was jy ook by die streeksrade gewees. O, ja. Dis, ons goed is baie dieselfde. Ek was by Siekhoffs, maar jy was oral gewees. Ja, ek was by Siekhoffs begin. Ek het 'n jaar kontrak daar gedoen. Ons het Ampie daar gedoen. Ampie, maar daar's 'n storie ook. Wie het Ampie gespeel? Pieter? Pieter Brand. Ai, bless his soul. Ek was baie lief vir hom, op met die rooi hare. Ja. En dan was daar 'n storie. Was daar nie 'n donkie ook op die verhoog nie? Was daar nie iets? Ja, daar was 'n donkie en Pieter was ongelooflik, as die donkie nou 'n plas gemaak het of iets, omdat hy Ampie was, het hy deur het geloop, wat natuurlik die gehoor in stitches gehad het. My probleem met die donkie was, ek dink die donkie was mal oor my parfum. Want die oomblik as ek aan hom gevat het, dan sy hormone begin klop en ek het dit in die begin nie agtergekom nie, maar die gehoor, en ons het te skool, kon het sien. Die duidelik. Jy het op 'n stadium met jy bedryf 12 Kubai voorgesê. Jy en jou man Henny, was dit 'n sabbatical wat julle gevat het? Ja, hy het homself besimpeld gewerk. Hy's 'n ingenieur gewees. Hy het soveel werk gehad, dat ek hom omtrent nie gesien het nie. Die kinders het hom nie geken nie. En toe kom hy eendag by die huis. Toe sê hy net, hy gaan nou tweespruit toe. En ja, ons is vir 2 jaar tweespruit toe, wat 'n wonderlike ervaring vir ons as gesin was. En toe begin jy akteursagentskap? Ek het by saam met Elise begin met die akteursagentskap. Later het ons die naam verander na Thespians. Elise Rousseau. Elise Rousseau, ja. Daai tyd. Maar hoekom speel jy nie nou weer permanent nie? My belangstelling, ek was nog altyd lief vir stemwerk. En ek het my voet nou ingesit in oorklankingsregie. En dit het vir my soos 'n baba geword. Kyk, as daar weer 'n rol kom soos Susie of Frans besluit môre hy skiet 'n ander agter elke man. Ek dink dit. Dan sal ek dit doen. Ja. Maar daai groot brand van speel is weg. 'n Tyd van groot hartseer tref Solet en haar gesin egter, toe haar man met kolonkanker gediagnoseer word en hy in 2008 sterf. Solet is nou lekker gesels en lekker gelag, maar ek weet nie of baie mense weet, jy is deur ontsettende moeilike tye. Jou ma is oorlede hele paar jaar terug. Ja. En jy het haar verpleeg ook. Ek het haar spesiale rol oorgevat en haar versorg soos 'n baba tot sy die nag dood is. Waar het sy kanker gehad? Borskanker wat oorgesit het in die brein en ja. En toe jou broer net kort daarna? Ja, hy is 2 jaar en 2 dae na my ma dood, maar hy is in 'n hospitaal in Benoni dood. Maar ek het elke oggend soontoe gery met my laptop en daar gaan sit en werk. Waarin is hy dood? Ook kanker, kolonkanker wat versprei het. En toe natuurlik verskriklik jou man en jy was 22 jaar getroud. 21 jaar getroud, 22 jaar saam, ja. Toe is hy oorlede. Ook aan kolonkanker, ja. Solet, hoe gaan 'n mens aan na so iets? Ek het op 'n stadium nie wou aangaan nie.
Want Henny was my alles, hy was my support deur my pa, my ma, my broer se dood. En skielik was dit net ek. En jy weet, vriende almal sê, hulle is daar vir jou, maar vanaand trek jy jou kamer deur toe en dis net jy. Maar die Here het ingegryp en my op sy manier gehelp om daai nagte deur te kom. Daai nagte wat jy alleen in daai kamer sit en dit voel asof daar iets in jou binneste krap met lang naals, dan skree jy. En jy is kwaad vir die Here en jy is kwaad vir almal wat om jou doen. Hulle lewe gaan aan en jou nooit kan gestop. En nie sy laaste woorde aan my was, gaan aan met jou lewe, moenie nie stupid wees nie. Ek was baie stupid, ek het baie snaakse dinge aangevang. Vandaag is ek nie spyt daaroor nie, want dit het gemaak wie ek vandag is. Maar Axis het my 7 jaar gevat vir my voete om eindelijk weer op die grond te kom. En vir my 4 wonderlike kinders, ek kan nie genoeg dankie sê. Ai my mens, was dit een van die stupide dinge om begin motorfiets te ry? Man, ek het na Henny se dood, het ek vir die kinders gesê, ek gaan 'n motorfiets koop. My seun ry ook motorfiets. So ek en Dieter en my seun Vincent gaan klim ons op die motorfiets en ry ons sommer net vir onsself. Ja, sy het na haar voet aangesit, Dieter, goed. Daar het die weer liefde gekom. Ja. Hoe lank na het Henny oorlede? Dit is 'n hele, dis na die 7 jaar. Het was op 'n stadium wat ek baie gelukkig was met wie ek was. Ek het, you have to learn to love yourself. En dis waarheen ek gegaan het. Hoe lank is julle nou getroud? 2 jaar, amper 2 jaar. Maar die troue was glo iets anders, was dit 'n bikers troue? Is 'n bikers troue. Ek het nou ons nou die ouers om wat vir my sê nie, my kind, jy kan nie dit doen nie. So ek het groot pret gehad. Maar ek hoor ook daar was goed op die motorfiets of iets. Daai 2 poppe wat daar hang. Dieter het syne gehad en ek het myne en hulle liggies gehad. En my musiek was natuurlik die heavy metal Doohast en die Traumars van AC/DC. Dieter is, die Here het hom vir my gegee. En vir my gesê, hoekom weet ek nie. Baie mense is nooit gelukkig om een wonderlike man in die lewe te kry nie. En ek het 2. Fantasties. Ek wil nou nie filosofies in gedraak nie, maar weet dit is, en is baie, die mense wat kyk ook wat deur moeilike tye gegaan het, dis ook net genade so let, nie? Weet jy, ek glo die Here kyk na jou. Op sy manier. Ek weet nie hoekom verdien ek het nie. Ek het baie droog gemaak in my lewe al. En ek het nie gedink ek verdien hierdie seëninge wat ek het vandag. Wat 'n bondel energie en inspirasie. 'n Vrou wat beide sterre gepluk en klippe gekou het. So let ons is trots op jou vasstaan en vasbyt, maar ook op jou bydrae op alle vlakke tot ons vermaaklikheidsbedryf.